Hoe gaan dit met jou? Nee, dit gaan goed. Ons is hier, ons is aan die gang. Ek het 'n baie interessante berig gelees in vandag se sportkoerant, Sport Wrap hier by ons, waar hulle sê of waar hulle praat oor die feit dat 75 jong rugbyspelers tussen die ouderdomme van 11 en 16 by die SSA se ontwikkelingskamp betrokke was. En ek dink dit is so ongelooflik, want dit is, hulle sê, in die laaste 2 jaar het die SSA hulle regtig gevestig as soos topstops in jongmenssport en in jeugsport. So dis altyd vir my so lekker om te hoor as daar so baie kinders by daai tipe ontwikkelingskampe opdaag. Dit gee vir my hoop vir die toekoms van sport vir ons land en net die toekoms van motivering vir ons land ook, want dit beteken as daai kinders, ek meen, hulle skoolvakansie opgee om hierdie oefenkamp by te woon, dan beteken dit baie vir die toekoms van sport in ons land, en net om te sê daai kinders het iets in hulle wat sê hulle kan nou PlayStation speel of hulle kan nou voor die TV lê, maar hulle gaan eerder, hulle gaan woon hierdie ontwikkelingskamp by en hulle weet.